Op die 3 december het Sean Els en Karla Algrein hulle liefde aan mekaar en voor God bevestig. Hoe wys 'n man sy hart, hoe wys hy vir die een, dat hy kan dra, wat liefde vra. Hoe wys 'n man sy siel, hoe wys hy nie te veel, en hoe wys hy sag, alles wat hy wil deel. Julle is nou man en vrou, nou julle mekaar. Een soentje geef. In een oomlik weet ek ons al eeuwig blij. Ek het rarig opgekeer, ek het nie gegloe in liefde nie, want ek dink liefde is rarig een sprookjes verhaal wat met ander mense gebeur, maar daai ene hand het God my rarig verkeerd bewys. En voor my God wil ek jou nou sê. My friend, you are a maniac. Hoe maak hy jou nie seer, sal hy jou nie dra, soos liefde vra. Hoe kyk hy na jou siel, voel niks is ooit te veel, en onthou die dag. Mag jou man wees Sean en jou vrou wees Karla. Vir jou kom leer, dis die lied in die lach, wat die liefde verleer.